Jy sien, dis die verskil. Die Bybel is in soveel eenvoud geskryf. Die Engels sê, it is been written in simplicity. Dit is so simplicity, dit is so simpel, dat die geletterdes kan dit nie eers verstaan nie. So stupid, so eenvoudig is die Bybel geskryf. Maar die geletterdes het dit so moeilik gemaak, dat die geletterdes nie eers dit verder kon verstaan nie. Wat nog die eenvoudig is. Of ek wil nie sê eenvoudig sê, kom ons sê die algemene mense, die godsdienstige mense, die kerkgangers, die wyse ouens, die slim ouens, kon dit nie eens vir hulle self explain nie. Hy sê, dit is my geliefde seun en wie ek welbaar. Nou moet jy mooi luister. Vers 5, terwyl hy dus Petrus nog spreek, oordek 'n helder wolk hulle met eens, hulle almal. Moses, Elia, Joshua en die disippels. En daar sê 'n stem uit die hemel. Waarvanaf? Uit die hemel. Dit is my geliefde seun, in wie sê ek, dis Jahwe, ons Elohim, 'n welbaar het. Hy sê, luister na hom. Halleluja. Dis my geliefde seun, in wie ek 'n welbaar het, luister na hom. Dit is presies dieselfde woorde, lees ons wanneer Joshua deur Johannes die onderdompelaar geonderdompel word, en Joshua vir die eerste keer uit die hemel met hom praat. Joshua het nie een keer in 30 jaar se tyd, volgens die Bybel, met Joshua 'n gesprek gehad nie. En vir die eerste keer nadat hy geonderdompel is en die water uit opstaan, toe gaan die hemel oop en die Ruach HaKodesh daal op Joshua neer. En 'n stem sê uit die hemel, dis my geliefde seun, in wie ek 'n welbaar het. Het u geweet dat elke keer die Bybel verwys na Joshua as die seun van die mens, toe word daar na hom verwys as die seun van Jahwe, wat Vader Jahwe sê, dis my geliefde seun. Dit was die eerste keer wat Jahwe uit die hemel uit met Joshua kommunikeer, waar mense dit kon hoor. Dit sal jy kry in Markus 1 vers 9 tot 11. Dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Hy het nie gesê, luister na hom nie. Maar hier waar die disippels saam met Joshua en Elia en Moses saam met Joshua, sê die stem uit die hemel, Jahwe sê vir die disippels, luister na Joshua wat hy sê. Miskien was daar 'n bietjie onduidelikheid, onsekerheid by Petrus en van die ander disippels, of dit werklik Moses en Elia was. Dis my geliefde seun, in wie ek welbaar het. Hy sal nie lieg nie. Luister nou. Luister wat hy sê. Hy sê dis Moses en Elia. Hy het nie gesê dis Henog nie. Die disippels was bevrees. Vers 6. Toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesig geval en was baie bevrees. Nou my vraag is, wat u moes raak gelees het hierso, die vraag is, waarom sou hulle bevrees wees? Het u 'n nota gemaak? Waarom was hulle bevrees? As jy verkeerd sê, as jy dit nie gedoen het nie, daar's nie fout nie. Maar dis ook u leer. Dis wat Bybelstudie is. Om vir sekere goed te kyk. Jy gaan later so slim wees, ek wil amper sê, jy gaan nie eens nodig na my te luister nie. Jy gaan self die goed optel. Toe die disippels dit hoor, het hulle op hulle aangesigte geval, en was baie bevrees. Moet eintlik wees aangesigte, want dit is meer fout, dis nie net een nie. Waarom? Want hierdie was totaal en al 'n bo-natuurlike gebeurtenis gewees. Dis hoekom hulle in angs gegaan het. En ek meen, van alles hoor hulle Jahwe uit die hemel uitpraat met hulle, om daai onsekerheid weg te vat uit hulle lewens uit, van is dit Moses en Elia, of is dit nie? Nie dat ek dink, hulle sou Joshua se woorde in wil twyfeling getrek het, maar weet jy wat, by ons mense is daar mos maar die menslike element, om altyd 'n vraagteken te sit. Nie dat dit verkeerd is nie. Ek is seker een van die ouens wat die meeste vraagtekens gebruik. Want sal ouens praat, dan sit ek 'n vraagteken in. En dis wanneer ek die goed gaan soek en navorsing doen, as gevolg van die vraagtekens. So dis nie verkeerd om 'n vraagteken te vra nie.
Nie is dit jou dryf om dieper navorsing en studies te doen nie, om by die geopenbaarde waarheid uit te kom nie. Nou sê die opskrif, staan op en moenie vrees nie. Vers 7. Toe het Jafashua nader gekom en hulle aangespreek en gesê, vir die disippels daar, staan op. Kyk die oog van op het 'n aanhalingteken, wat vir my sê, hulle het flat op hulle gesigte gelê. Maak alles toe, wil nie kyk nie, wil nie, sal nie eers hulle ooglede beweeg nie, kyk in die sand in. Staan op en moenie vrees nie. Wat 'n versekering wanneer Jafashua sê staan op. Moenie worry nie. Moenie vrees nie. Onmiddellik bring Jafashua berusting by sy disippels, want hulle was geheel en al bevrees gewees. Ek dink enige een sou gewees het. Ek en u sou ook heel waarskynlik dieselfde gereageer het. Jafashua is alleen, dit is die opskrif. Toe slaan hulle, naamlik die disippels, hulle oë op en sien niemand meer nie, behalwe Jafashua alleen. So vir hoe lank het hulle Moses en Elia gesien? So vinnig. Volgens die Bybel. Ek sien glad nie dat hier verskillende goed gebeur het nie. Peter sê, kom ons wil hut bou vir Moses, Elia en vir Jafashua, en daarna sal op die grond, op hulle gesigte. Hulle het nie gewaag om op te kyk nie, want hulle het Jaffa gehoor praat, en sê, dis my geliefde seun, in wie ek welbehaag het. Toe slaan hulle oë op, dis die disippels, en sien niemand meer, behalwe Jafashua alleen. Hoekom? Want die bonatuurlike gebeurtenis het klaar plaasgevind.